trots geborg deur Evergreen Turf. Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Kom ons gaan kyk na vandag se skrif, Openbaring 4 vanaf vers 11 af. Hy sê: "U is waardig, o Here, om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag, want U het alles geskape en deur U wil bestaan hulle, deur U wil bestaan hulle en is hulle geskape." Alles wat bestaan, alles wat 'n naam het, is deur God geskape. En daarom, aan U kom toe alle eer en heerlikheid en krag. Dis daai laaste gedeelte van die Onse Vader gebed ook. Baie vertalings het dit nie in nie, maar baie het dit in is later ingesit wat hy sê, want aan U behoort al die krag en die heerlikheid en die koninkryk, want aan U behoort. En ek dink baie keer vergeet ons, alles behoort aan God. En weet jy wat, of mense dit glo of nie, of mense daarvoor leef of nie, of jy jou lewe gee daarvoor of nie, dit is wat dit is. Dis hoe dit gaan wees. Aan God behoort alle eer en heerlikheid en krag. En hy het alles geskape en alles het hulle naam. En deur sy wil bly alles in stand. God is in beheer. God het sy krag en sy naam en sy woord oorals geskryf. En dit is sy koninkryk wat sal kom en sal heers tot in alle ewigheid, mense. Hier is die keuse. Jy kan het ontken en jy kan surprise word, dit was waar. Of jy kan daarvoor leef en nou al deel word van hierdie opgewondenheid. Nou al deel word van hierdie vrede, hierdie sekuriteit. Alles is in God se hande. God is in beheer. God rig ons pad. God rig ons toekoms. God het alle krag en mag en heerlikheid oor alles. En ek is sy kind. En ek kan hom vra sy kind en hy gee vir sy kinders en hy voorsien en hy beskerm en hy bewaar en ek is sy kind. En hierdie God hou daarvan om sy kinders dinge te gee. So, wat van ek en jy sê dankie aan U behoort alle krag en mag en heerlikheid en koninkryk en heerskappy. Aan U behoort alles en ek is U kind en U geniet dit om vir my te gee wanneer ek U vra. In geloof en in eenvoudigheid, U geniet om vir die kinders te gee. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, aan U behoort alle heerlikheid en krag en mag. Aan U behoort alles wat ooit geskape is en nog ooit gaan kom. En U hou alles in stand deur U woord en die krag en die mag en die heerlikheid. Here, dis te groot vir ons om te begryp en te verstaan. Maar nou nooi U ons en sê, maar jy is my seun, jy is my dogter. En ek hou daarvan om my krag vir jou te wys. Ek hou daarvan om my heerlikheid aan jou te openbaar. So in die naam van Jesus, kom na my toe en vra. Here, nou reg oor die land, oral vra mense, vra vir genesing, vra vir voorsiening, vra vir redding van kinders, vra vir herlewing, vra werk, Here, ons vra in die naam van Jesus, deur U krag en U heerlikheid voorsien. Vir die kinders. Dankie Here dat U altyd na ons gebede luister in Jesus naam. Dat U altyd hoor wat ons vra in Jesus naam. Dankie Here dat U met ons is in Jesus naam. Dankie daarvoor Vader. Amen. Deel hierdie boodskap met jou vriende. God is in beheer. Hy hou daarvan om vir sy kinders te gee. Alle krag en mag behoort aan hom. Môre ons eredienste. Geniet dit saam met ons. Ons sien jou by ons eredienste op al die platforms. En die Here sien jou vandag. Goed gaan.